Vandag spandeer ons nie tyd buite om die rustigheid van die natuur in te drink nie, maar juist vir 'n opwindende aktiwiteit wat energieke pitkos vir die siel gee. Spanne Siberiese huskies voor 'n slee is 'n gesig wat 'n mens normaalweg met koue lande soos Rusland vereenselwig. Maar in Suid-Afrika word hierdie pret ook op 'n nie kompeterende basis beoefen. Wiki het sneeulose sleedryf se ry gang kry. Dit mag dalk lyk of ek verplaas is Lapland toe, maar ek is eintlik in 'n woud net buite die Parel. Die sport het oor die afgelope paar jaar behoorlik vlam gevat in Suid-Afrika. En ek moet sê die entoesiasme van die honde en al sleedrywers is baie aansteeklik. Ons het nou wel nie sneeu as oppervlak vir die sleedrywery nie, maar 'n netjiese grondpad wat lank genoeg is, werk net so goed. En ja, jy sal verbaas wees wie en wat alles deur die honde getrek kan word. Gerard Tiaard is al 5.5 jaar betrokke by die ontspanningsaktiwiteit. Gerard, ek neem aan daar's verskillende kategorieë, want ek sien ons iemand wat selfs agter 'n hond aan hardloop. Ja, het lyk nogal snaaks. Die kategorieë word bepaal deur die hoeveelheid honde wat aan die span is. Jy kry 'n groot kategorie wat 6 honde tot en met 8 honde is. Dan kry jy 'n kleiner kategorie wat op 'n 3-wiel karretjie is. Hulle val in die 4 hond kategorie. En dan gaan ons af na die bergfietse. Hulle het 2 honde of 1 hond wat natuurlik die man op die fiets trek. En dit kan nogal gevaarlik raak. Dan jy 'n scooter kategorie. 'n Scooter het net 2 wiele waar 'n karretjie 3 of 4 wil hê. Nou die scooter word ook getrek deur 2 of 1 hond. En dan kry jy die mal mense wat hulle noem canicross. Jy hardloop en die hond trek jou, maar jy moet wel fiks wees. Is dit 'n kompeterende sport in Suid-Afrika? Glad nie. Ons doen dit vir die ontspanning van die honde. Dit is vir ons ontspanning. Die honde doen wat hulle 3000 jaar terug gedoen het. As jy hond klaar gehardloop het, is dit 'n ander hond. Hy is heeltemal ontspanne by die huis. Maar ek sien jy hou tog tyd. Die tyd is om die hond se fiksheid te bepaal. As sodra die winter begin by my, dan begin hardloop ons met die honde. Ons oefen met hulle op gewone netjiese grondpaaie. Die tyd word geneem om te kyk hoe die hond se fiksheidslevel vorder om die hond se gesondheid in beheer te hou. En hooplik die mense ook. En dank van die canicrossers af. Die Siberiese Husky is afkomstig uit Noord-Siberië en is al in die 18de eeu deur die Chukki-stam daar geteel. Hulle gewildheid in Suid-Afrika het egter eers in die 1990s begin toeneem. Wel gedaan, Stuart. Baie dankie. Dit lyk so lekker. Baie lekker. Ek weet ons is nou baie koud vandag, maar ons somers is mos maar warm. Sukkel die honde nie in die hoë temperatuur nie? Wel, Wiki, ons hardloop vroegsmorgens, veral in die somer hardloop ons baie vroeg. In die winter is dit baie koud, so dit is goed vir die honde. Maar somers hardloop ons 4 uur in die oggend. Die grade is hoe ons so 10 en onder is. Ons verkies veral woudareas, waar het lekker koel is tussen die bome. Ons distansies wat ons doen is nie so ver soos dit nou oor see is nie, maar dit is so om en by so 8,5 kilometers en hulle geniet dit baie soos jy kan sien. Dit is baie enthousiasties en hulle wil net hardloop. Wat geniet jy die meeste van die sport? Man, vroegoggend uit te kom is baie lekker om vroeg in die woud te wees, met die honde te hardloop. Net om alleen met hulle binne in die woud weg te kom en dan net as dit so stil raak in die woud en net hoor hoe hulle asemhaal. Dit is fantasties. Internasionaal word daar wel kompeterend in sleedryf meegeding. Hoewel ons honde net vir ontspanning hardloop, het Suid-Afrikaanse sleedrywers al in Swede en Kanada aan kompetisies deelgeneem. In Australië en dele van Europa beoefen hulle ook sneeulose sleedryf en die tye lyk basies dieselfde as wat ons gebruik. Wiki het skuins buite Stellenbosch by Husky Teelers, Natalie en Andre van der Merwe gaan inloer. Ek neem aan baie bakkies beteken baie brakkies. Baie brakkies, 16 van ons eie. En as dit kom by kostyd, is dit 'n bietjie van 'n sirkus. Husky het vir my nog altyd gelyk soos baie intelligente honde. Hulle is intelligent. Verder is hulle baie nuuskierig. Nie 'n goeie ding nie, maar dit maak vir 'n lagedag met hulle. Hulle het ook 'n baie sterk jagtinstink en hulle is ontsettend avontuurlustig. Hierdie temperament maak hulle seker perfek vir sleerry. Absoluut. Enige mens wat vir die eerste keer vir hulle sien hardloop, sal onmiddellik erken dat dit is waarvoor hulle leef. As hulle op 'n trail is wat net is om die draai, wil weet om te hardloop is in hulle gene. Huskies is van nature liefdevol, onafhanklik en selfs vriendelik met vreemdelinge. Hulle is nie, soos baie mense glo, familie van wolwe nie en aggressie is laag op hulle karakterlys. So hierdie viervoete skaf jy nie as 'n waghond aan nie, maar omdat jy belangstel in die spesifieke ras en bereid is om moeite te doen met hulle aanpassing in ons warm weer. Diep skadu en water is van kardinale belang vir die groep diere.
Maar ek sien jy is besig om jou span reg te kry. Ja, om later 'n bietjie te gaan hardloop. Het jy 'n spesifieke oefenroetine vir hulle? Almal het maar hulle eie teorieë, maar die idee is in die begin van die seisoen, in die begin van die winter, wanneer dit nou regtig begin koud raak, om 'n kort afstande te hardloop, om die honde maar soos mens, soos 'n atleet, as jy lank klas geoefen het, om my spiere aan die oefen te kry, kort afstandjies, en soos jy aan hardloop, 'n bietjie langer, 'n bietjie langer, en dan kan jy begin speel met afstande en tye en gewigte en daai tipe van dings. Hoe word die drywers opgelei? Dit is baie belangrik. Hulle doen dit maar op deur middel van gesprekke en saam hardloop saam met die ouens wat dit al vir 'n paar jaar lank al doen. Maar die ondervinding van die drywer is so verskriklik belangrik. As drywer het jy nodig om elke liewe een van jou honde persoonlik te leer ken. Hierdie rashond het 'n verskriklike gier om te wil hardloop. So al kry hulle moontlike besering, hulle sal nog steeds daai besering vir jou probeer wegsteek en aanhou met hardloop. En is daar waar jy as drywer nodig het om dit op te tel en dan aksie te kan neem om te stop en daai beseerde hond moontlik af te haal. Die groot verskil tussen 'n opregte slee en wat ons gebruik natuurlik is hierdie enetjie het wielietjies. Hy het nodig om stewig gebou te wees vir veiligheid. Brikkies, skokbrekers as jy wil. En natuurlik, hy moet lig genoeg wees vir die honde om te trek. Ander toerusting wat ons gebruik natuurlik is byvoorbeeld harnasse vir die honde, nekhalse wat hulle dra, die spanlyn aan wat ons die honde mee vasmaak aan die karretjie, valhelms en daai tipe van dinge. Hoe lyk dit? Is jy al reg om te probeer? Kan nie, wag nie. Nou toe, kom ons gaan hard na die res van die honde. Die Siberiese Husky is blykbaar op 'n grootte tot gewig rasio die sterkste hond in die wêreld en hulle kan tot 10 keer hulle eie liggaamsgewig trek. Omdat die natsnoete sulke ywerige hardlopers is, is dit belangrik om hulle op te warm en seker te maak hulle pote is in 'n goeie kondisie voor inspantyd. Want as hierdie ou baas honde eers lostrek, is daar geen keer nie. André, hoe beïnvloed die persoonlikhede van die honde waar jy hulle in die span plaas? Dis baie belangrik. Soos met mense kry jy die wat natuurlik wil lei en die wat maar gelukkig is om te volg en so met diere ook. So die voorste hond is jou leihond met jou sterk persoonlikheid wat jou opdragte volg. Dan kom jou spanhonde wat basies gelukkig is om te volg en hulle werk doen. En dan jou sterkste honde, die honde wat jy die meeste op staat maak, hardloop naaste aan die karretjie want hulle doen meeste van die werk. En hoe beïnvloed die persoonlikheid van die sleedrywer dinge? Sover as ek kan gaan, het hy net een eienskap nodig, liefde vir sy honde. Maar apart daarvan kan enigiemand dit doen. Onthou, jy laat los nooit jou honde nie. Al val jy af? Al val jy af, wêreldwyd die goue reël is, jy laat nooit jou span gaan nie. Kan ek my net agter die honde aan hardloop nie? Ek kan sien jy's 'n bietjie bekommerd, maar moenie wees nie. Hierdie ouetjies as hulle wegtrek, doen hulle dit gewoonlik teen 'n verskriklike sterk spoed. So ek sal jou nie alleen op die karretjie los nie, ons gaan saam hier wegtrek, ek en jy. Okay, nou voel ek beter. Dis gelukkig dat sy tandem ry, want om die viervoetige atlete te bestuur is gewis moeiliker as wat dit lyk. Die sleedrywer moet self fiks wees en baie geduld hê. Hy of sy moet die lang spanlyn tussen die honde beheer, hulle rigting bepaal en natuurlik die bevele onthou. Hike word as aanhitsing by die beginpunt gebruik, terwyl G 'n regsdraai aandui en H na links beteken. Ter beskerming van die honde is hierdie terme en alle reëls aangaande sleedryf internasionaal gestandaardiseer. Wow! Good dogs! Wat 'n ervaring! Wie het ooit gedink jy kan op eie bodem, sonder sneeu, sleerui met huskies? Dis iets wat elke dierliefhebber ten minste een keer in die lewe moet doen. As jy self 'n husky eienaar is en betrokke wil raak by die sleedrywery, of as jy net belangstel en graag hierdie pragtige honde in aksie wil sien, besoek gerus ons webwerf vir kontakbesonderhede oor wanneer hulle weer oefen.